Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. Ek hoop julle het 'n baie baie geseënde nagrus gehad en baie dankie vir die voorreg om op hierdie oomblik vir julle 'n gebed te kan bid. Ek hoop julle het 'n goeie week gehad en aan God alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n week wat in ons lewens toegevoeg was. Nou ja, soos ek altyd sê, kom ons begin hierdie dag op die regte manier en bid saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Baie, baie dankie vir 'n gespaarde nagrus in ons lewens. Dankie, Here, vir nog 'n week toegevoeg in ons lewens. Dankie, Here, vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig. Vader, vir alles wat ons in staat was om te kon doen, vir elke dag se krag. Liewe Here, baie, baie dankie dat U vir ons geseën het met wat ons nodig het. Liewe Here, dat U vir ons, Vader, voorsien het van dit wat ons ook nodig het. Here, ons verdien nie alles wat U vir ons gee nie, maar ons weet dit is alleenlik uit U groot genade. En Vader, daarvoor loof en prys ons U en kan ons uitroep dat U genade is vir ons genoeg, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid dat U asseblief vir elke boetie en sissa met 'n geseënde dag sal toevoeg vandag. Ek bid, liewe Here, dat elke een alles sal kan doen wat hulle moet doen voor die naweek amptelik begin. Ek bid, liewe Here, salf hulle hande, liewe Here, dat hulle arbeid, die resultate daarvan, suksesvol en voorspoedig sal wees. Ek bid dat hulle versterk sal wees deur hierdie dag om nog steeds die kwaliteit dienste lewer waarvoor hulle aangestel is en ook nog steeds te kan doen waarvoor hulle geroep is. Asseblief, liewe Here. Vader, ek bid dat U asseblief vir elke een sal vul met wysheid deur hierdie dag. Here, sal U ook asseblief elkeen beskerm, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al doen vandag. Ek bid vir veiligheid oor my boetie en sissa. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. Julle moet 'n baie, baie lekker dag verder hê. Kyk mooi na julleself. Wees geseënd tot vanaand toe. Bye bye julle.